Goeiemôre vriende, baie welkom by ons verdenkings op hierdie woensdagoggend. Ons gaan voort met Filippense 3 vanaf vers 16. In elk geval, laat ons die pas volhou. Een ander vertaling sê, laat ons die koers hou. In ooreenstemming met dit wat ons bereik het. Broers, volg dan my voorbeeld. En let op hulle wat so leef, volgens die voorbeeld wat ons aan julle gestel het. Sjoe, vriende, is nogal een ding om te sê, nee. Volg my voorbeeld. Kan ek en jy dit sê? Kan ek en jy sê, die waarheid is dat ons al hoeveel jaar lang een pad met die Here stap? So jong gelowig is, volg ons voorbeeld. Leef ek en jy so. Leef ek en jy so, dat dit een voorbeeld is, wat ander mense gaan wil volg. Want dit is die uitdaging. Dis toch waarop dit neerkom, dat my en jou lewe een voorbeeld is, van hoe lyk dit om 'n kind van God te wees? Hoe lyk dit om 'n Christen te wees? Mag ek en jy verstaan hoe swaar hierdie verantwoordelikheid ook op ons lê vandag. Amen. Here Almagtige God, baie dankie dat ons ook u woord het. Dankie dat ons mag erns maak met dit. Maar ja, Here, help ons dan, leer ons hoe om in u voorbeeld, ook een voorbeeld vir ander te wees. Lei ons deur die Heilige Gees. Amen. Vriende, ons het gisteraand 'n bazaar vergadering gehad hier in Wenen, so daar's groot opgewondenheid hier oor die bazaar wat die eerste Saterdag van Junie is. As dit nou reg is, is die datum die 4de. So, hou die datum, kom kuier vir ons, al moet jy een keer ry, dit is absoluut die moeite werd, dit gaan regtig 'n groot feesgeleentheid wees. Mooi dag vir elkeen van jy, tot ziens.